Suid-Afrika is een van 30 lande in die wêreld wat die swaarste gebuk gaan onder 'n waterskaarste. Kenners het vandag by die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns bymekaar gekom om watertekorte en klimaatsverandering te bespreek. 3 jaar na mekaar nou eintlik, 2014, 2015, 2016, het ons die warmste jaar ooit in die geskiedenis gemeet. Dit is nou globaal. En die somer van 2015-16, ek dink soos wat baie Suid-Afrikaners gevoel het, was ook die warmste somer wat ons nog ooit gemeet het in Suid-Afrika. Die droogte het die land 'n groot knou gegee en die uitwerking daarvan gaan nog lank gevoel word. Daar is wel planne om nuwe damme te bou, maar die kenners sê ander opsies moet ook oorweeg word om Suid-Afrika se watervoorraad te verbeter. Daar is nog baie moontlikheid om verder grondwater te benut. Ons moet water hergebruik. Water wat reeds gebruik is, hergebruik op verskillende wyse, so dit wat is 'n duur proses, so ons moet baie versigtig wees hoe ons dit moet doen. Beter bestuur, beplanning en instandhouding van infrastruktuur is boonop noodsaaklik om die watertekort te beredder. Hier is ons 'n waterarm land, 30% van die munisipaliteite is in ernstige waterbalansprobleme. Dit is op die oomblik ons moet gaan inspring en boorgate sink. Maar die gemiddelde waterverliese van die munisipaliteit is tussen 38 en 40%. 55% van die munisipaliteite verloor meer as 50% van hulle water. Ek bedoel, hier sit ons met 'n watertekort, maar ons gooi ons weg. Gaan op Pretoria, E-News Pretoria.